welkom by die kanaal van BLS Fairy Magic. Vandag gaan ek vir julle wys hoe ek Cotsworld gaan restaureer. Die son het hom baie verbleik in die jaar en 'n half wat ons hom alreeds het. Ons het 'n paar hittegolwe gehad en die son was moordend op hierdie arme items van ons gewees. Dan gaan ek ook vir julle weer wys hoe om hom te behandel met 'n UV resistant spuit wat ons het. Ek het dit in die vorige video ook gewys. As julle nog nie daardie video gesien het nie, gaan kyk gerus op ons kanaal. Ek gaan hom begin bietjie afskuur nou, net om die los verf af te kry en om borsel, en dan gaan ons van daar af dan begin ons te verf. Die skuurpapier grit wat ek gebruik is 'n P2500. Baie fyn skuurpapier, want ons wil nie detail uithaal nie. Ons wil net los verfstukkies verwyder. Dis basies maar soos om hom te poleer. En jou skuurpapier kan jy by enige hardeware winkel kan jy gaan koop. As jy nie dit kry daar nie, vra maar net vir iemand vir 'n P2500 grit en hulle behoort vir jou te kan help. En ek kom net met 'n ou tandeborsel of ek 'n naalborseltjie of enige so ietsie gebruik, net om dan die stoffies wat losgeskuur het uit te borsel, uit al die gleefies uit. So dat jy seker is dat jou verf wat jy nou gaan opsit mooi sal vat. So. Die deurtjie het 'n skaniertjie in en omdat hulle buite staan, roes dit ook maklik. So wat ek gaan doen is ek gaan sommer 'n bietjie spuitolie wat jy in die kannetjies kry, soos Q20 of Tool in 'n can of iets, dan kan jy net jou deurtjie bietjie, die skaniertjie bietjie spuit en so aan, maar as jy klaar is met jou verfwerk, anders gaan die verf dalk nie vat as jy nou spuit met die olie nie. Goed, ek gaan my verf aanmaak vir my dak. Ek gaan net konsentreer op die dak, want die res van die huisie is vir my nog reg. Hy het wit mure en dan sal ek die gras ook net 'n bietjie weer donkerder maak en ek gaan die gaansie ook verf. Die voorbereiding is nou gereed op hierdie huisie. Julle sal sien ek het maskeerband oralste geplak waar ek nie die verf wil nou laat raak nie van die dakkie nie. Ek begin met 'n donkerbruin verf vir die dak, sodat die skaduwees kan inkom, en daarna gaan ek oorslaan
na die mosterd toe, as ek kan opspoor, daar is hy mosterdkleur, gaan dan die hoofkleur wees van die huisie se dak. Water is er al klaar. Ons staan nou einde se kant toe met die donker spruitverf. Ons kan sien die verskil al. Ek toets maar my netjie elke nou en dan, want die naald word gou gedroog met die wind wat hy saam blaas. Sy. En julle sien, hy is nou nie meer so wit soos wat hy was die dak nie. Is nou 'n bietjie donkerder. En dan gaan ek nou eers gou die ander verf aanmaak vir die wat so strooi lyk, die mosterdkleur. Ok, ek gaan nou die ligter verf oorsit op die dakkie, dat hy kan soos 'n grasdak effek gee. Ek net die maskeerband oral te aftrek en kyk as daar plekkies is wat nou gemis het, dat ek dit net kan opvang. Daar so lyk vir my. As julle kan sien daar die hoekie. Die maskeerband nou gekeer laat hy nou nie gevang het nie.
sy. Ek gaan nou, ek het die groen verf hier aangemaak vir die grasgedeeltes. Ek wil vir julle 'n ander produk wys wat ons ook het, wat jy vir die airbrush kan gebruik. Dit is acrylic ink. Dit is 'n klare liquid. Hy werk baie lekker op jou wat noem jy die ding? Airbrush, skus, en hy is klaar verdun en hy maak baie mooi kleur ook. En jy kry hom ook in baie verskillende kleure. Jy kry omtrent al die kleure wat jy jou acrylic verf in kry. So kom ons begin gou die grasverf. Ek wil julle wys, as jy dan nou overspray gekry het op jou artikel. Waar het ek my goed gesit? Kan jy net 'n bietjie my tissue vat. Bietjie alcohol, ek sien vir die camera wys. En met so 'n bietjie daar vee. Sien, en daar kom dit af. Dan gaatjies kan jy sommer 'n oorstokkie of 'n Q-tip gebruik. Ook in alkohol gedoop is en dan kom dit uit. So, daar sy. En ek gaan die skeerband nou verwyder. As jy van hierdie goed gebruik, nie te sterk gom, jy kry mos maar verskillende gomtipes aan jou skeerband, die wat nie te sterk is nie, anders dan gaan hy dalk jou produk beskadig. As jy hom aftrek en trek jy die verf saam af, maar hierdie is nou daarom nie so nie. Ok, ek gaan die deurtjie bietjie olie gee, die skanier. So klein bietjie, spuit maar so bietjie net iewers op jou werkspasie en dan kom die druppeltjies uit. Jy moet nie nodig om die hele ding nat te spuit nie. Dit is sommer nou baie meer glad. Okay, ons gaan nou gou die gaansie bietjie op touch, en hom ook weer bietjie kleur gee. Ek doen dit met die kwassie, anders gaan ek die hele huisie besprei as ek hom nou met die airbrush doen. Wat julle kan sien. Ek het sommer my eie verf kleur hier so aangemaak. Ek het oranje en mosterd en 'n bietjie bruin gemeng.
ek net sy bek en sy voete gaan ek met 'n helder oranje doen. Ek wil net hier agter aankom. Okay. Ek het 'n dinge kwassie hier gehad. Hierdie was die dinge kwassie. Nee, daar. Kleur prem orange. Nou ja mense, dit is dan Cotsworld wat ons gerestaureer het. Laat weet vir ons wat julle dink in die comments. Enige voorstelle, iets wat julle sal wil verander of dalk iets wat julle volgende sal graag wil sien wat ons restaureer. Enige vrae, iets wat julle wil weet. En onthou om julle goed te behandel met die kleur lekker. Daarna, eerste sprei, los hom vir 'n uur, sprei hom weer 'n tweede keer en dan is hy reg vir die tuin. En hy behoort 'n bietjie langer te hou in die son. Dankie dat julle gekyk het, dankie vir julle tyd en ons sien julle weer op die volgende video.